Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Vandag gesels ek oor velsorg, spesifiek my oggendroetine. Die winterweer is so te sê hier en vir meeste veltipes beteken dit dat jy meer moet fokus op hidrasie. En as jy ook sukkel met pigmentasie, luister mooi. Ek begin met 'n gesigwas wat sag is, net om enige bakterieë en produk af te was van die vorige aand. Wees net versigtig as jy 'n droë en sensitiewe vel het, dat jy nie jou gesig in die oggend was nie, want jy kan jou vel irriteer en meer sensitief maak. Nou kan ek my gesig afspoel en gaan dit droog druk met my handdoek. Stap 2 is 'n toner en ek gebruik een wat baie hydrerend is vir daardie glansende voorkoms. Die produk sal my vel ook beskerm teen ligbesoedeling en blou ligbestraling. Volgende is my serums en ek gaan Vitamiin C en Alpha-Arbutin gebruik. Eerstens gaan ek Vitamiin C aanwend. Dit beveg hyperpigmentasie. Dit sal ook help om fyn lyntjies en plooie te verminder en om sonskade te verwyder. Hierdie Vitamiin C is 'n waterbasis, so wees versigtig dat jy dit nie in jou oë inkry nie. Jy kan dit in die oggend gebruik of in die aand. En dit is perfek vir droë en gedehydreerde vel en natuurlik as jy sukkel met pigmentasie. As jy die produk gebruik, maak seker jy wend jou sonskerm aan. Jy kan die Alpha-Arbutin gebruik in die oggend en in die aand. Dit bevat 2% Alpha-Arbutin wat jou hyperpigmentasie veg sonder om jou vel te irriteer. En dan 1% hyaluronic acid wat jou vel hydreer en opplomp van binne af. En laastens, dit bevat ook niacinamide wat jou poreer kleiner maak, enige rooiheid wegtoer en dit maak ook jou velversperring sterker. As jy net een serum kan bekostig, sal ek voorstel jy gebruik die Alpha-Arbutin. Die twee serums maak 'n sterk kombinasie om enige pigmentasie en merke te verwyder. Ek hou daarvan om 'n ligte bevochtiger in die oggend te gebruik. Hierdie bevochtiger bevat rooswater en komkommerekstrakt. Jy kan dit ook op jou nek aanwend. Die belangrikste produk wat jy kan gebruik is 'n sonskerm en ek gebruik 'n SPF 50. Kies 'n olievrye sonbeskerming sodat dit nie in jou oë inloop nie. En nou is my vel gereed vir grimering. Maar onthou, goeie grimering word bepaal deur 'n goeie velsorgroetine. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.